Ek gaan maar sit vir oggend. Twee weke terug toe ek griep gehad het, net voor het ek 'n boodskap op die gemeentegroep gestuur en gesê ek so dankbaar, my asemhaling is beter, want ek het vir 2 jaar amper gesukkel na COVID en so nou na die griep het my nou teruggesit. So nou sukkel die longe weer en toe het ek nou weer hierdie week siek geraak. So, is maar beter dat ek sit. So, Lukas, hoofstuk 19, vir oggend, in vers 29, of 28 tenminste, tot vers 40. En die thema daar, Hosanna in die hoogste. Kom ons gaan na die Here in gebed. Hemelse Vader, ons kom na U toe vanmorgen en vra weer vir die leiding van die Gees. Ons het net nou vir U gevra vir die versterking en die genade van die Heilige Gees. En ons bid het nou weer. Het is nie net kinders wat ons aandag kan aftrek as hulle in en uitstap en deure klap nie. Maar ons gedagtes kan dwaal en die duivel en bose geeste wat ons gedagtes wil weglei van U woord, en bekommernisse, en stres, en depressie dalk, en siekte, en ag, baie dinge, Here. Ons vra maar net dat U ons help om aandag te gee aan U woord, en om in te neem en te verstaan. Die saad word gesaai, party word deur die voëls opgepik, ander vrek, want dit het nie diep wortels nie, dit is 'n rots onder die grond wat ons nie gesien het nie, en dan brand die sonne dood, en ander groei saam met dorings en onkruid, en dan groei die dorings vinniger en die plantjies vrek. Here, laat die saad op goeie grond in ons harte val, en dat ons vrug dra, nie vir 'n tydjie opgewonde wees nie, maar met volharding, ook deur siektes en beproewings kan vrug dra, tot eer van Jesus die Here. Amen. Nou kinders, weet nie altyd wat hulle sing nie. Ek bedoel nou in kerk. So my swaarse seentjie, ons sing mos daai liedjie, by die kruis wil ek bly, tot die stryd hier benee, hieronder, is vol stryd. En toe hy is 4 jaar oud, en hy sing, tot die stryd hier benee is vol struis. Ja, hy hoor nie mooi, hy weet nie wat die woorde is nie, so hy sing van 'n vol struis. Of, as ek nou maar voorbeelde mag gebruik, Joshua van Tonner, senior, toe hy klein is, as die lewensstorme woedend om jou slaan, en hy sing, as die leeu jou storm, moet jy woedend slaan. Tammy het 'n ouer suster, haar naam is Tamien, en daar's 'n lied, daar's 'n hymn, Love Lifted Me. So God's love lifted me, en haar sussie is ouer, en sy staan langs, sy is so trots op haar sussie, sy wil soos haar sussie wees, en sy sing, Long Live Tamien. En nou het ons het in ons huis ook begin sing vir Timmy, Long Live Timmy. Maar volwassenes is dieselfde. Volwassenes weet nie altyd wat hulle sing nie, by ons gemeente ook. Ons kan sing Halleluja. Wat beteken Halleluja? Prys die Here. Hallel en dan ja vir Yahweh. Hallel ja. Halleluja, prys die Here. Ons sing Halleluja, Amen. Nou die meeste weet dan wat Amen beteken. Laat dit so wees, of dit sal so wees. My thema vir oggend, Hosanna in die hoogste. Ons sing daai lied, Hosanna in die hoogste. Weet ons wat ons sing? Wat beteken Hosanna? Hosanna beteken, red asseblief, red nou. So dis wat Jesus gaan vervul in die verse wat ons nou gaan lees. Lukas 19, kom ons lees van vers 28 af.
Nadat Jezus hierdie dinge gesê het, het hy voor hulle uitgeloop op pad naar Jeruzalem. Toe Jezus nabij Betfage en Betanië teen die Olijfberg kom, stuur hy twee van sy disciples met die opdracht: ga naar die dorpie daar oorkant. By die ingang sal julle een vastgemaakte donkie vul vind, waarop niemand nog ooit gesit het nie. Maak hom los. Bring hom hier. As iemand julle vra, waarom maak julle die vul los? Moet julle so antwoord: Die Here het hom nodig. Die twee wat gestuur is, het daarin gegaan en het aangetref net soos hulle, of net soos hy vir hulle gesê het. Toe hulle die donkie vul losmaak, toe vra sy eienaars vir hulle, waarom maak jy die donkie vul los? Hulle het geantwoord: Die Here het hom nodig. Hulle het toe die donkie vul na Jesus geneem. Hulle het hulle boeklere op die donkie vul gegooi en Jesus laat opklim. Soos wat hy ry, het hulle boeklere op die pad voor hom oopgesprei. Toe hy al nabij die aftraande teen die Olijfberg kom, het die hele skare disciples God vol vreugde hardop begin prys oor al die kragtige dade wat hulle gesien het. Hulle het uitgeroep: Geseend is die koning, hy wat kom in die naam van die Here, vrede in die hemel en heerlikheid in die hoogste. Sommige van die fariseers en die skare het echter vir Jesus gesê: Meester, berus by die disciples. Maar hy het geantwoord: Ek sê vir julle, as hulle stil bly, sal die klippe dit uitroep. So, weer een paar beskrywings uit hierdie gedeelte, of opskriffies, of wat jy dit wil noem, hoofpunte. Die eerste een sien ons Jesus se nederigheid. So nommer 1, Jesus se nederigheid. En dis in vers 28 tot 35. Nou, onthou nou die vorige gedeeltes wat ek gepreek het. Jesus, hy was in Jericho, hy het Zacchaeus, die klein mannetjie in die boom, Jesus het hom gered, Jesus het 'n blinde man gezond gemaakt. Jesus het 'n story vir hulle vertel in Jericho, van 10 slawe wat elkeen geld kry en hulle moet besigheid doen daarmee en wins maak, en dan gaan hy terugkom en hy gaan rekenskap eis. So nou gaan hy van Jericho af, nou is hy op pad Jeruzalem toe, maar die skare het gedink, as julle onthou van laaste week in vers 11, hulle het gedink, nou gaan hy op die troon gaan sit in Jeruzalem, nou gaan hy die Romeine oorwin, en hy gaan die volk Israel bevry, en dan gaan hulle die sterkste volk op aarde wees, hier is die Messias, hoe wonderlik. Maar Jesus weer lê daai idee. Hy sê, julle verstaan het heeltemal verkeerd. En dan in vers 12, sê hy vir hulle, nee, ek is die man van hoë afkomst, ek is die edelman, die prins, wat nou na ver land toe gaan reis, met ander woord, hy gaan terug hemel toe gaan, hy gaan opvaar, na sy kruisiging en sy opstanding, en daar gaan ek die koninkryk kry. Dan laande lang tyd, daar gaan hy terugkom, en dan gaan hy oordeel wees. So hy probeer die idee regstel, hoekom gaan hy nou Jeruzalem toe? Wat gaan hy daar maak? Hy gaan gekruisig word, hy het gesê in hoofstuk 18, vers 31 tot 33, nee, het hy vir die disciples verduidelik. So nou kom ons by ons tekst vers 28, sê hy het voor hulle uitgeloop, so hy is vastberade, hy het sy oë nou gerig op hierdie teiken, hy gaan nou Jeruzalem toe, hy moet hierdie taak gaan voltooi, hy moet die missie voltooi en gaan sterf, net oos van Jeruzalem, hy is nog in die stad nie. So as ek nou vir julle wys, van julle kant af, nie van my kant af nie, hier lê Jeruzalem, en dan hier is die ooste kant, waar die son opkom, nee? Net hier, teen Jeruzalem, teen die stad, lê hier 'n berg, die Olijfberg. En so by hierdie Olijfberg, as jy net oor die berg gaan, van Jeruzalem se kant af, hier aan die ander kant, is al twee klein dorpies. Die eense dorpie, een dorpie se naam is Betfage, en die ander dorpie, net so bietjie verder, is Betanië, dis net so oor die 3 kilometer van Jeruzalem af. Dit sien ons in Johannes hoofstuk 11 vers 18. Dit sê 2 myl, dis 3.2 kilometer. So daar lê Betanië, en dit is waar 3 van Jesus se baie goeie vriende bly. En hulle name is Lazarus, en hy 2 sissies, hulle name, Maria en Martha. Ja, en dit lees ons in Johannes 11, En so daai week voor Jesus gekruisig word, hy is nou klaar in Jeruzalem daai week, hy preek in die dag, en in die aand, dan gaan hy so
Die eerste nacht, toe gaan hy weer oor die berg, en hy gaan bly toe by Maria en Martha en Lazarus. En is ook daar in hy selfde dorpie, waar hulle vir hom een speciale ete gehou het, want hulle wou so baie dankie sê, want hy het Lazarus uit die dood opgewek. Toe wil hulle dankie sê, toe hou hulle speciale ete, en dit is nie in hulle huis gewees, nie is na een ander vriend sy huis, Simon die Melaatse, en toe kom Maria, en sy vat baie duur parfum, dis jou hele jaarse salaris, dis hoe duur die parfum is, en sy, dis die type salf, wat sy oor Jesus se kop gooi, sê Matteus en Markus, maar Johannes sê, sy het ook oor Jesus se voete gegooi, en Johannes sê specifiek vir is Maria daai, wat het gedoen het, en so, dis ook in Betanië wat het gebeur, en dan 40 dae na die opstanding, wat gebeur in Betanië? Net oor die berg, teen die ander kant van die berg, by Betanië se kant, staan Jesus, hy praat nog met die disciples, en sien, skielik sien hulle sy voete lig van die grond af op. En hulle kyk, en daar gaan hy op in een wolk, vat hom weg. Die wolk maak hom toe, hulle kan hom nie meer sien nie. So dis waar Jesus opgevaar het hemel toe, is van daar af. En dit sien ons in Lukas 24 en Handelinge 1. Okay, nou stuur Jesus twee disciples. Hy stuur hulle vooruit, en dit het ek nou vir die kinders vertel, en hy sê in vers 30, sê hy, goed, gaan julle nou vooruit, en as julle by die dorpie inkom, dan kry hulle 'n donkie, en daai donkie is vastgemaak. Nou dit vervul Genesis 49. Toe Jakob op sy sterfbed lê, toe het hy al 12 seuns by hom, en toe gee hy vir elkeen van hulle iets wat hy sê, en toe hy by Juda kom, die vierde oudste boetie, toe sê hy vir hom, uit jou nageslag gaan die konings kom. Maar daar gaan 'n baie spesiale koning kom uit jou nageslag. En sy donkie, die donkie gaan vastgemaak wees. Ja. En sy, nou sê Jesus, nou is die tyd om hy donkie los te maak. Gemaak, dis Genesis 49, 10 en 11, vir die van julle wat notas neem. Nou, hierdie donkie is nog nie ingebreek nie. As jy nou praat van inbreek, as jy nou sê, 'n perd is nog nooit het iemand op 'n perd of 'n donkie gery, dan sê hy is nog nie ingebreek nie. So hierdie donkie vul, Jesus sê vir hulle in vers 30, nog niemand het ooit op hy donkie gesit nie. En daar's twee redes daarvoor, hoekom dit belangrik is. Die eerste rede is, in 'n teks, daar's meer as een teks soos hierdie, maar in 'n teks soos Numeri hoofstuk 19, in vers 2, wanneer daar 'n baie spesiale offer van reiniging gebring moes word, dan moes jy 'n jong bees vat, wat, hy het nog nooit 'n juk op sy nek gehad, hy het nog nooit geploeg nie. Daai bees is nog nie vir ander doeleindes gebruik nie, hy is spesiaal vir die Here se diens. Hierdie donkie is nog nie vir ander doeleindes gebruik nie, hy gaan spesiaal vir die Here se diens wees. Dis een rede. Die ander rede hoekom dit belangrik is, 'n donkie wat nog nooit op gery is nie, hy gaan jou afgooi. As jy op hom klim. Hy weet nie hoe dit voel dat iemand op hom ry nie. Maar die oomblik wanneer Jesus op hom klim, hy onderwerp hom aan sy Skepper. Hy is nie al starrig nie. Hy is nie dwars nie. Hy gaan nie probeer afgooi en skud en hardloop en wat ook al. Hy onderwerp hom aan sy Skepper, net soos 'n ander donkie in die Bybel geluister het vir sy Skepper. Kan julle dink aan daai donkie? Die donkie wat gepraat het. Ja, in Numeri 22. En aan die donkie waarvan Job praat, en terloops, moet nie sê die donkie op wie Maria gery het, toe hulle Bethlehem toe is nie, want die Bybel sê nie sy het op 'n donkie gery. Dit is net op kerskaartjies. Miskien het sy op 'n donkie gery, maar die Bybel sê dit nie. En dan nie net die donkie luister nie, die eienaars luister ook. So toe Jesus, toe die disciples kom en hulle sê, hulle maak die donkie los, Jesus sê, hulle gaan vra, hey, wat doen julle met die donkie? Moet nie ons donkie vat nie. Nee, die Here het dit nodig. O, okay, in daai geval, vat maar die donkie. So, ons sien dit precies hierso. Hulle gee die donkie vir die Here se gebruik. Wie van julle is slim genoeg om laasweek se teks te onthou? Wat was die punt laasweek? So die slawe kry ons geld. Wat is die les? Moenie bang wees nie, antwoord. Wat moet ons doen? Wat is die punt? Dit wat die Here jou gee, jou huwelik, jou kinders, jou werk, jou geestelike gawes, gebruik dit. Wat doen hierdie mense met hulle donkie?
Here, U kan het gebruiken voor uw dienst. Ja, dat is die punt. Kijk, so gebruik het in zijn dienst. En dan komen we nou in vers 32 tot 34. Lees ons, dan komen we nou in die dorpie. Hoi, raai wat staan daar recht toe hulle by die dorpie inkom. Een donkie wat vastgemaakt is, precies zoals Jezus voorspel het. Soos hy gesê het. En toe hulle het losmaak, wat gebeur? Hey, wat doen jullie met ons donkie? Precies zoals Jezus gesê het. Nee, die Heer het nodig, oor. So hulle gebruik Jezus' woorden wat hy gesê het, en dan laat hulle die donkie gaan. Later in Lukas gaan alweer so'n story wees. Jezus gaan weer twee disciples stuur. En iedere keer is het Petrus en Johannes. Gaan vooruit, en als jullie in die straat inkom, gaan jullie man zien wat een kruik dra met water. Sê vir hom, waar is die boervertrek, waar Jezus en die disciples die pas gaan kunnen, waar hy in die nachtmaal gaan instel. En toe hulle daar kom, wat sien hulle? Precies wat Jezus sê. Goed, en toe nou vers 35, hulle vat toe die donkie, bring het naar Jezus toe, hulle sit hulle kleren boop die donkie, en dan help hulle Jezus op, seker nou maar hand so, en soos jy vir iemand maak het, en op een perd kan klim. So hulle help hulle Jezus, dat hy op die donkie klim. Nou Matthias, sê, doe nou iets interessant, wat jy dan kan verwaar. Want Matthias, Marcus, Lucas en Johannes, allemaal het hierdie story in. Maar Matthias sê, daar was twee donkies. Daar was een donkie Phil, en een donkie Mary. So die ma en die kleinkie. En die jong donkie. En dan sê dit hierdie in die ESV, they brought the donkey and the colt, die jong donkie, and put on them their cloaks, and Jesus sat on them. Maar Lucas sê, hy het op een donkie gesit. Jesus sat on them. Matthias laat het klink, hy het op al twee donkies gesit. Hoe sit jy op twee donkies? Nee. Die them is nie die donkies nie, dis die kleren. They put their cloaks, and Jesus sat on them, op die kleren. Niet op twee donkies nie, hy het op een donkie gerei, die vul, Lucas maak het duidelijk, en dan wat sy gebeur is, die ma sal saamloop, die donkie Mary, sal net saamloop. Hoe kom hy Jezus op een donkie? Ek gaan vir julle rede gee, wat die Bijbel nie sê nie, maar wat ek denk moontlik is, en dan gaan ek julle tweede rede gee, wat die Bijbel sê. Nubiese donkies, Nubian donkies, dat is een streek, tussen Ethiopië en Egypte en Sudan, wat Nubië genoem is in die Bijbelse tijd. En die donkies wat vandaan afkom, ach, hulle is sommer oral in Noord-Afrika en die Midde-Ooste, Mediterrane streek, dis die donkies wat hulle gebruik. Het jy al van die donkies gesien? Ek het een gesien in Benoni, vroeger van jaar, by een gasthuis. Hy het een kruis op sy rug, so op sy skof, so van sy nek af. So kom ons sê die donkie is cappuccino kleur, en dan sal het een donkerbruin kruis wees. So van sy nek af, die manare is donkerbruin, recht oor sy skouwers, oor die skof, en recht in sy rug af, en dan hier oor die skouwers dwars ook, so aan een streep. En ek het die donkie met my eie oog gesien. En so ek wonder wat Jezus gedink het, want onthou, Jezus het geweet, hy gaan gekruisig word. Hy het gesê vir die disciples, hy het drie keer gesê, hy gaan doodgemaak word, en een keer het hy gesê, volgens Matthias, hy gaan echt gaan gekruisig word. En die profetie, hy ken die profetie. Psalm 22 het gesê, hulle gaan sy hande en voete deurboor. Wat denk jy het Jezus gedink terwyl hy op die donkie ry? En hy sien die kruis. En hy weet, dis waar hy op pad is. Ek kan my net indink, hoe het hy gevoel, wat moes hy dink? So dis een Bijbel, dis een rede wat nie in die Bijbel is nie, wat ek maar net wonder. Wonder of dit iets beteken. En dan die een wat wel in die Bijbel is, Zacharia 9 vers 9, waar daar profetie is, kyk Jerusalem, jou koning kom, hy ry, hy is regverdig en nederig, hy ry op een donkie, hy ry op een donkie vul. So hier is een nederige koning, hy kom nie op een prins met perskleren op een wit paard, nee, nederig is hy die koning. Hy ry op een donkie. Sy hele leven op aarde spreek van nederigheid. Dink net hier aan. Die God, wat geen begin het nie, en geen einde nie. Die God, wat die sterre gemaak het, met die asem van sy mond, sê Psalm 33 vers 6, wat net een woord gesê het, en alles is daar. Die God,
Wat die Almachtige is, daar's geen perke aan sy krag nie. Hy word 'n baba. 'N ma hou hom vas in haar arms. Hy het daai ma gemaak. Elke asem, elke hartklop van Maria, hou hy in stand. Daai God word 'n babietjie. Hy word 'n mens. Dis nederigheid. Daai God, watter tipe ma kies hy? Hy kies nie 'n prinses of 'n koningin nie. Hy kies 'n jong meisie, sy's onbelangrik, maar niemand ken haar eers nie. Wie sy? Hy word gebore nie in die hoofstad van die wêreld nie, die grootste stad, die belangrikste stad. Ag, 'n ou klein dorpie. Wat's dit nou belangrik? Bethlehem. Micha sê vir ons onbelangrike Bethlehem in Micha 5 vers 1 of as jy die ou vertaling het vers 2. Daar's nie vir hom plek in die hotel nie. Daar's nie plek in die herberg nie. O, waar gaan ons hierdie baba lê? Haal asseblief die hooi en die donkievoer en die skaapkos. Haal dit uit die bak uit, maak dit net bietjie skoon, sit daarom lappe in en lê die babakie in 'n krib waar hy diere eet. Die eerste besoekers, onbelangrike skaapwagters, herders is nie belangrik nie. Jesus se ouers is arm, want toe hulle die offer moes bring in Lukas 2, hulle kan nie 'n skaapie bekostig nie, maar Levitikus 12 sê, dan kan jy 2 duwe bring. Hulle kan net 2 duwe bekostig, want hulle is arm. Jesus self is arm. Hy wat ryk was, het arm geword, sê 2 Korintiërs 8 vers 9. En hy so arm, hy het nie 'n huis nie. Jakkals het 'n huis. Die aardvark grou die gat. En die jakkals gaan bly daarin. Voëls het huise. Hulle bou 'n nes. Seun van die mens het nie eens 'n plek om sy kop neer te lê nie, sê Jesus self in Lukas 9. Jesus, enige iets wat Jesus wil hê, moet hy leen. Toe hy dood gaan, het hy nie eens klere aan sy lyf nie, hy het niks. As jy dood gaan, jy daarom nog die klere aan jou lyf. Jesus se klere word weggevat van hom, word verdeel, daar word looitjies getrek oor sy mantel. So alles wat hy wil hê in hierdie lewe, alles wat hy nodig het, moet hy leen. As hy illustrasie moet gee oor belasting, want hulle wil hom vasvang en uitvang, dan moet hy, dan haal hy nie 'n muntstuk uit sy beursie uit nie, hy moet sê, "Wie het 'n muntstuk vir my? Kan ek gou een leen?" As hy wil preek, hy het nie sy eie boot om in te staan op die water nie, hy moet Petrus se leen. As hy op 'n donkie moet ry, het hy nie een nie, hy moet 'n donkie leen. As hy belasting moet betaal, hy het nie geld nie. Petrus gaan vang 'n vis, hy sal 'n muntstuk in die vis se mond kry. Betaal jy my en jou belasting? En dan, as hy nagmaal met sy disippels sy nagmaal wil instel, hy het nie 'n huis nie, met 'n vertrek bo nie, hy moet een leen. En dan as hy begrawe word, hy het nie 'n begrafnispolis nie. Hy moet 'n graf leen by 'n ryk man. Waar bly Jesus toe hy groot word? Nazareth, nie 'n belangrike dorp, eintlik is dit 'n slegte dorp met 'n reputasie. Kan enigiets goed uit Nazareth kom? Sê Johannes 1 vir ons. En dan sy disippels, hulle is nie die CEO's van maatskappye nie. Hulle het nie adellike bloed nie. Hulle is nie Lord so en so en Sir so en so en Your Royal Highness en Lady so en so nie. Hulle is net vissermanne, maar net tollenaars en ander slegte mense die uitgeworpen is. En Jesus self is nie baie aantreklik nie. Hy is eintlik glad nie aantreklik nie. As jy hom sien, sal jy dink, hy lyk nie mooi nie, want Jesaja sê hy het geen aansien gehad nie, Jesaja 53 vers 2, niks wat ons sou aantrek na hom toe nie. Hy doen die werk van 'n slaaf, weet jy. Hy doen eintlik 'n werk wat slawe nie sou doen nie. 'N Joodse slaaf sou sy neus optrek om jou voete te was. Die slaafse slaaf sal jou voete was. Die heidense slaaf sou. Jesus was sy disipels se voete. En dan uiteindelik word hy gespot, uitgelag, geslaan en doodgemaak soos 'n misdadiger. Dis hierdie nederige Jesus wat op 'n donkie ry. En omdat hy so nederig is, verhef God hom. En hy gee hom 'n naam bo elke naam, bo elke owerheid, krag, heerskappy en mag.
Hy gee hom 'n naam bo elke naam, dat Jesus verheerlik word tot die hoogste plek. En hierdie Jesus, deur sy bloed, bring hy redding, bring hy verlossing, en hy wen die nasies vir homself, hy bring vrede, want dis wat die profesie gesê het. Die koning sal kom, regverdige koning, nederige koning, op 'n donkie, hy sal verlossing bring. En dan lees jy verder, hy sal die nasies vir homself wen, en dan lees jy verder, deur die bloed van die verbond. Gaan lees Sagaria 9, het staan daar. So dis die profesie. Wat moet jou en my reaksie wees? Ons reaksie moet wees, verneder jou. Verneder jou voor hom, sodat hy jou kan verhoog. Hoe verneder jy jou? Jy hou op lag, want jy het 'n bietjie te veel drank in. Lekker by die braai. Lekker by die verjaarsdag. Hou op lag en huil oor jou sonde. Hou op net vrolik wees en aangaan asof al geen sorge in die lewe is, want jy geniet hierdie lewe en jy gee nie gedagte aan die ewigheid nie. Net op 'n Sondag. Maar die week sal nie 'n gedagte nie. As dit jy is van wie ek praat, verneder jou voor die Here. Huil oor jou sonde. En as jy nie kan huil nie, vra vir die Here, breek my hart. En dan sal jy jouself so verneder, sal die Here jou optel. En hy sal jou verhoog. Want as jy jouself verhoog, en alles is net oor hierdie lewe, en kyk, ek moet die korporatiewe leer klim, en ek moet bo uitkom in die lewe, en ek moet vorder, en ek moet die grade losslaan, ek moet wat ook al die sport, en die toekennings, en die, wat jy voor mik in die lewe, hou op jouself verhoog. Ek sê nie, jy kan nie vorentoe gaan met daai goed nie. Maar ek sê, as dit jou definieer, het jy probleme. Jy gaan voor die Here staan, het gaan niks beteken nie. Al jou toekennings, al jou salarisverhogings en jou bevordering, tel 'n ronde nul voor die Here. As jy dit nie vir sy koninkryk gebruik nie. So buig voor die Here. Want as jy het nie doen nie, gaan hy jou verneder. So Jakobus 4 vers 6. Baie mense verhoog hulle self. Hoe doen hulle dit? Wel, mense verhoog hulle self, hulle verhoog hulle eie naam, eerder as Jesus se. Praat u, weet u wat ek alles bereik in my lewe? En jy doen dit so subtiel, moet nie spesiaal lyk nie, maar man, die ryke roem in sy rykdom, die wyse in sy wysheid, die sterke in sy krag, die Here sê, moet nie daarin roem nie, roem daarin dat jy my ken. Hy wat wil roem, laat hom in die Here roem. Roem in die Here, roem in Jesus, roem in die kruis. Deur wie jy vir die wêreld gekruisig is, in die wêreld vir jou. Party mense roem sommer direk. Hy is nie skaam nie om te sê hoe belangrik hy is. Ek het dit gehad hier buite my huis. 'N man wat hier kom klop van 'n sekere godsdienst. Hy wil sy godsdienst aan my verkoop. Ek begin toe met hom praat en toe begin hy roem oor sy godsdienst. Hoe fantasties hulle is en hoe hulle lering en hoe hulle uitgaan en vir mense vertel en hoe hulle al hierdie goed doen en hoe lank hy al dit doen vir 40 jaar. Doen hy al hierdie werk vir die Here en ja, Jehovah getuie. Hulle verneder hulle self nie voor Jesus nie. Hulle buig nie saam met Thomas en sê vir Jesus, my Here en my God, want hulle sê, Jesus is nie God. Hulle buig nie voor Jesus saam met die engele, in Hebreërs 1 vers 6, waar die engele Jesus aanbid. Hulle sê nie, Jesus is God oor alles, soos Romeine 9 vers 5 sê. Hulle kom nie in Openbaring 5 se einde, waar die hele skepping, engele, hemelwesens, allemaal voor Jesus buig en hom aanbid. Hulle doen dit nie, hulle sal hulle nie verneder nie. Nee, hulle sê, soos die Jehovah getuie in Helspruit, gesê het vir 'n oomie wat nie gemeente was daar, waar ek jeugleraar was, toe sê die Jehovah getuie vir daai oomie, I will not bow before Jesus Christ. Toe sê die oom vir hom, you will bow, even if he has to break your knees, you will bow. Want elke knie sal buig, van die wat in die hemel is op die aarde, onder die aarde, en elke tong bely, Jesus Christus is die Here, tot die heerlikheid van God die Vader. Nou, ander mense sê, hulle is nou nie op daai punt waar hulle openlik hulle self verhoog en roem hulle eie naam opblaas en nie voor Jesus buig. Nie anders sê hulle sal voor Jesus buig, maar hulle stel hulle eie plesier, hulle stel hulle eie agendas, hulle stel hulle eie program voor Jesus. Hulle sal hom nie aanbid soos hy sê nie. Hebreërs waarsku, ons moet nie die samekomste van die gelowiges misloop soos sommige die gewoonte het nie. John Owen sê, he that forsakes the gathering of ourselves together forsakes the worship of Christ.
Kom, ek vraag jou hierdie vraag. Wat sal met die engel gebeur? As die engel eendag besluit, ek gaan my eie plesier bietjie voor die Here stel. Ek het nou lank genoeg wat ek doen wat hy sê. Ek gaan my eie plesier eers te stel, ek gaan nie Jesus aanbid nie. Jy hoef nie te raai wat gaan gebeur nie. Vra net vir die duivel en die gevalle engele. En sal jy 'n ligter straf ontvang? Sal jy ligter daarvan afkom? Kan ek net gou vir jou iets lees? Want ons haal altyd net die een vers aan. Kom, ek lees dit vir jou 'n bietjie verder in Hebreërs hoofstuk 10. Ons ken vers 25. Maar hoekom is vers 25 belangrik? Vers 25 sê, ons moet nie die samekoms verwaarloos soos sommige se gewoonte is nie. Laat ons eerder mekaar aanmoedig, soveel te meer nog, namate julle die dag sien naderkom, want, as ons willens en wetens aanhou sonde doen, en die sonde hierso, is om net weg te bly van die aanbidding van Christus. Nadat ons kennis van die waarheid ontvang het, bly daar nie meer 'n offer vir ons sondes oor nie, maar wel 'n verskriklike verwagting van oordeel en intense vuur, wat God se teenstanders gaan verteer. Dit is nie 'n klein ding om weg te bly van die aanbidding van Jesus Christus saam met gelowiges. Jesus bied amnestie. Jesus trek 'n hand uit van vergifnis. Jesus trek 'n hand uit om te sê, verneder jouself. Buig jou knie voor my. Moenie net sê jy buig jou knie nie. Wys dit. Wys dit om my te aanbid en my te erken as jou Here, soos Thomas gedoen het. En as jy dit nie doen nie, dan wil ek vir jou iets skokkend sê, en ek moet dit vir jou sê, anders is ek nie getroue herder nie, anders is ek nie getroue prediker van God se woord nie. As jy nie jou knie voor Jesus buig nie, gaan Jesus nie op 'n donkie kom weer nie. Jesus gaan op 'n wit perd kom, Openbaring 19, om te slag. Dis ernstig. Dit staan in die Bybel. As jy rebels bly, jy wil nie daar Jesus ontmoet nie. Almal is te bly Jesus op 'n donkie, maar nie Jesus op 'n perd nie. Oorlogperd, nummer 2. Hierdie is die skare se lofprysing. Vers 36 tot 40. Nou die disippels, toe Jesus nou aankom, het sê vir ons, hulle het hulle klere op die grond gesprei, hulle het palmtakke, sê Matteus en Markus, Johannes praat ook hiervan, Johannes praat spesifiek van palmtakke, die ander sê hulle het groen takke afgesny met groen blare, sprei hulle op die grond soos Jesus kom. Wat beteken dit? Hoekom sê jy nou jou, sal jy klere nou oopsprei op die grond? Wel, dis wat jy doen as die koning kom, is amper soos, nee, hy moet nie in die stof loop nie, gooi my klere daar. Nee, in 2 Konings sien ons dit in hoofstuk 9, vers 13, toe jy koning word, sit al die soldaten hulle klere op die grond. En dan aan die palmtakke en die ander takke, dis 'n prentjie van die huttefees. Nou, jy onthou die Ou Testament, toe hulle uit Egypte uitkom, die Israeliete, hulle was slawe daar, God red hulle, en hy bring hulle uit Egypte uit, hy vat hulle nou na 'n beloofde land. Maar vir 40 jaar is hulle in die woestyn, waar bly hulle? Nee, jy moet tente bou, waar gaan jy tente kry? Nou, ergens maar takke of dierevelle of iets doen, want jy bly in 'n tent, dalk slaan jy vir 'n maand kamp, of dalk vir 'n week, dalk vir 2 dae. En so toe hulle nou uiteindelik in die beloofde land kom, toe staan 'n fees. En daai fees wat hulle elke jaar moet vier, is die huttefees, want hulle bou hutte. The Feast of Tabernacles. So daai huttefees, dan gaan haal hulle takke, hulle almal kom in Jerusalem by mekaar, en dan gaan haal hulle takke, en dan bou jy vir jou 'n tent of 'n hut met takke, en nou bly jy vir die 7 dae van die fees, bly jy nou in hierdie tent. En jy onthou, God het ons gered uit Egypte, en hy het ons bewaar deur die woestyn, en so aan. Nou kom Jesus in Jerusalem in op 'n donkie, en almal dink, Sagaria 9 vers 9, die koning kom op 'n donkie, die profesie word vervul, hy gaan nou die vyande verslaan, en nou gaan hy op 'n troon sit, en die Romeine gaan verpletter word, ons gaan nie meer onderdruk word nie. En gooi hulle takke neer, om te sê, wanneer die Messias kom, net 'n bietjie verder in Sagaria hoofstuk 14, dan sê dit, daar gaan 'n huttefees wees.
En nou denk hulle, dis nou. Maar dis nie nou nie. Openbaring, hy moet eerst sterf. Hy is nog nie verheerlik nie. Openbaring 7 sê vir ons, dit praat van die nieuwe Jerusalem, die hemel, dan praat het van, hulle staan uit elke stam, taal, volk en nasie met palmtakke voor hom. Want dis wat jy nou moet doen by 'n koning. En God sprei sy tent oor hulle oop. Openbaring 7 vers 15, letterlik. Die Grieks praat van sy tabernakel, en hy self is die tabernakel. Openbaring 21 ook, sê hy sal onder hulle kom tabernakel, letterlik wil het sê. So dis waar het vervul gaan word, die disciples het dit helemaal gemis, hulle misverstaan dit, nie wat hulle doen. In vers 37 lees ons in ons tekst, hulle, dis vol vreugde, ek kan amper dink hulle klap hande so opgewonde as hulle, en hulle prys hom, en hulle loof hom, hulle so opgewonde, wanneer Jesus nader kom. Nou wanneer het sê, sy disciples, in vers 37, die hele skare disciples, onthou, die disciples praat nie net van die 12 nie, en disciple, ek het vir die kinders het verduidelik, beteken net leerling, is iemand wat by Jesus leer, so dit beteken nie noodwendig, hierdie groep disciples is allemaal gered eerst nie. Hulle is net mense wat onderrig word deur Jesus, wat Jesus se lering gevolg het, en dit aanvaar het. Hulle is nie noodwendig disciples in die hart nie, dis hoe kom jy tekste kry in die Bybel, soos, sy disciples het nie, om nie meer gevolg nie, hulle het hulle rug op hom gedraai. Johannes 6 vers 66. Of in Matteus 8, waar het sê, een van sy disciples het gesê, ek sal die volg enige plek, sê Jesus, rarig. Ek wil net gou my pa gaan begraaf. Ek wil net gou, daar is belangriker dinge as Jesus. Jesus sê dat die dooi is, hulle dooi is begraaf. Of jy het een tekst, soos Matteus 10. Wie was een van die 12 disciples, wat nie een disciple in sy hart rarig was nie? Judas. Kijk, so disciple hier, beteken nie wendig, allemaal hier is gered nie. Hier is een klomp mense wat om prijs, hulle loof om. Wonderlik! Wat sê die selfde, baie van die selfde mense, 5 dae later, wat roep hulle toe? Kruisig om, kruisig om! Toe hy nou nie aan hulle verwachtinge voldoen nie. En hulle is nie die type Messias wat hulle gedink het hy is nie. So eindelijk wat hulle doen nie, is hulle prijs, hulle idee van die Messias, nie die Messias self. Hulle prijs om, hy is die, hulle idee is die wonderwerker. Die een wat broodjies kan vermeerder, ons hoef nooit weer brood te bak nie. Jesus kan altyd vir ons brood gee, sommer baie, brood en vis, hy kan het vermeerder, dis wat hulle gedoen het. Na die broodjies en die visies vermeerder het, toe wil hulle om, met onder dwang wil hulle om koning maak, sê Johannes 6 vir ons. Wie die Messias wat die politieke bevryder is, hulle aanbid hulle eie idee van Jesus. Vooral na die laaste wonderwerk. Wat was die wonderwerk direct voor hy in die Jerusalem inkom op die donkie? Daar was een wonderwerk wat gebeur net voor het. Jesus was in die begraafplaas. Wat het hy daar gaan doen? Hy het een man uit die dood opgewek wat al 4 dae in die graf was. Wonderlik. Die wonderwerker. En nou prys hulle om hulle sê, hulle sê, geseend is die koning, vers 38. Hy wat kom in die naam van die Here, vrede in die hemel, heerlijkheid in die hoogste. Matteus, Markus, Johannes, hulle voeg nog een woordjie by daar. Hosanna! Red nou! Waaruit kom dit? Psalm 118, wat ek nou gelees het vir jou. Daai woorde in Psalm 118 vers 25, waar hulle sê, red nou! Red ons! Hosanna! Hulle prys om, hulle aanbid om, volgende vers, 26, geseend is hy, wat kom in die naam van die Here, is precies wat hulle hier sê, hulle haal net die psalm aan, hier is die Messias, wat mis hulle? Hulle het nie die hele psalm gelees nie, hulle hoef net 'n paar versies voor en 'n paar versies nagelees het, want net voor het staan, die klip moet deur die bouwers verwerp word, dan eers sal hy die hoeksteen word. Dis wonderlik in ons oë, dit is die dag wat die Here gemaak het, laat ons juig en daarin bly wees. Hulle moes net die volgende vers gelees het, die offer gaan vasgebind word aan die altaar.
Hulle besef nie, dis hoekom hy nou op die donkie in Jerusalem inry. Om die redding te bring, waarvoor hulle roep. Maar aan 'n kruis, hulle mis dit. Moenie jou idee van Jesus prys nie, soos hulle gedoen het. Moenie jou idee van die Messias aanbid nie. Prys Jesus, hy gaan vir my geld gee. Ek gaan altyd gesond wees, ek gaan nooit siek word nie. Altyd health, wealth and prosperity. Prys Jesus, wat LGBTQ plus voorstaan. Ek is 'n gay Christen, ek het die Here lief. Prys Jesus, die liberale Jesus, wat ons kom bevry van politieke onderdrukking. Dis wat Jesus kom doen. Social justice. Prys die Jesus, die kultus Jesus, wat nie God is nie. Wat nie uit die dood opgestaan het. Die liberale Jesus wat nie uit die dood uit opgestaan het nie. Dis jou idee van Jesus. Dis nie die Jesus van die Bybel nie. Aanbid die ware Jesus. Hoe ken jy die ware Jesus? Wel, deur geloof in dit wat die Bybel sê van hierdie Jesus. Dis die Jesus wat jy die skrifte ondersoek, waar jy hom vind deur geloof. Dis die Jesus met wie jy 'n verhouding het, in gebed. Soos hy gesê het, wat julle ook al in my naam vra, wat julle my ook in my naam mag vra, sê Johannes 14 vers 14. Hierdie is die Jesus, wie se gebooie jy gehoorsaam. Want as julle my lief het, sal julle my gebooie gehoorsaam. En as julle my gebooie gehoorsaam, sê Jesus, ek sal myself aan julle openbaar. As jy gewillig is om sy wil te doen, sal jy weet of die lering wat hy gee van God afkom, of hy het homself uitspreek. Hierdie is die Jesus wat die God mens is, God wat mens geword het. Groei in die genade en kennis van ons Here en Verlosser, Jesus Christus. 2 Petrus 3 vers 18. Hier is die Jesus wat ons wil ken. Kan ek vir jou twee boeke voorstel? Maar jy moet die boeke gaan meet aan die Bybel, want die boeke is nie die Bybel nie. Die Bybel is die finale gesag. Maar dit is baie goeie boeke, dit het my hart warm gemaak. En ek het net 'n paar sinnetjies gelees vir ons kinders. Ek en Deedre in ons huisgodsdienst laas Saterdag, dink ek, aand. Ja, ek het net 'n paar sinne gelees. Dit het almal van ons harte warm gemaak. Die boek se naam is Knowing Christ. Dit is deur Mark Jones. Jy kan dit kry by Good Neighbors Bookshop of by Augustine Bookroom in Pretoria. Good Neighbors is in Randburg. Jo, wat ek oor Christus geleer het daar. Ek het die boek al gelees. Ek het hom nou weer gelees. Dit het my hart so warm gemaak. Net in verwondering oor wie Jesus is. En dan 'n ander boekie, wat bietjie kleiner is nog, hierdie Mark Jones se boek is so 210 bladsy of ietsie. Ander boekie is nog dinner van John Owen, The Glory of Christ. Puritan paperback, hy is seker R60 of R70. Hy is in die biblioteek, die kerkse biblioteek. Hy is in Afrikaans ook daar, die heerlikheid van Christus. Wat ook dieselfde, wat jy sal leer oor Christus. Want hoe beter jy Jesus ken, hoe beter sal jy hom prys. Dis die mens se hoogste roeping, reg? En prys beteken nie net sin nie. Beteken jy hele lewe as 'n offer aan hom gee. Dis die hoogste roeping. Jy's gered, jy's geskep om hom te prys, om sy lof te verkondig. Sê Jesaja 43 vers 21, om sy heerlikheid te aanskou. Die dag as jy Jesus Christus sien met jou oë, wanneer hy verskyn, jy sal onmiddellik weet, dit is hoekom ek gemaak is. Sy heerlikheid aanskou, om hom te bewonder, om hom te ken, om 'n verhouding met hom te hê, om hom te aanbid. Jy sal nie anders kan nie. Jy sal nie anders kan nie. Party mense glo dit nie. Party mense voel tevrede met 'n hemel sonder Jesus. Wel, as Jesus nou daar is of nie, maak nie eintlik saak nie. Luister, dis soos om 'n braaivleis te hê sonder vuur. Sonder vleis. Sonder geselligheid. Wat's dit? Kan nie 'n braaivleis hê sonder vuur en vleis en geselligheid en 'n appetit nie. Ek het 'n braaivleis, ek sien honger nie. Die fariseërs het dit nie geglo nie. Hulle het nie gedink Jesus is so belangrik nie.
Hulle sê vir Jesus, maak die disciples stil, onmiddellik. Sê hulle moet ophou, uitroep, Hosanna aan die hoogste en geseend is hy wat, hulle weet, het kom uit Psalm 118. Hulle weet, hier is hy op die donkie, hy is nou die Messias, nederig, ry op, hulle wil het nie glo nie. Stop die disciples, en toe bestraf Jesus hulle. Toe sê Jesus vir hulle, as hulle dit nie doen, sal die klippe uitroep. Die klippe sal my prys. Jy weet, want die Here kan toch klippe vat en kinders van Abraham maak, reg? Lukas 3 vers 8, Johannes die Doper het gesê, Jesus het niemand sy lofprysing nodig nie. Hy woon nie in tempels wat dier mense hande gemaakt is, hy word ook nie dier mense hande geprys en gedien, asof hy aan iets behoefte het nie. Want hy gee self aan allemaal lewe, asem en alles. Handelinge 17 sê dit. So as jy Jesus nie wil prys nie, joh los, Jesus het jou nie nodig nie. Jesus gaan nie aan die kortste eind trek nie. As jylle my nie wil prys nie, klippe sal het uitroep. Jy benadeel jouself, jy skiet jouself in die voet, as jy nie hier is, om die Here saam te aanbid op 'n Sondag nie, as jy hom nie in die week prys, in jou eie tyd met die Here nie. As jy hom nie op die aarde wil prys nie, ek weet nie hoekom wil jy hom in die hemel prys dan nie. En as mense wat hom nie op die aarde wil prys nie, hulle dink net, as nie nodig nie, hoekom wil jy in die hemel wees? Wat wil jy daar doen? Want ons gaan die Here prys. En weer eens, prys beteken nie net sing nie. Alles wat ons doen. Ek dink Robert Murray McShane is reg. Heaven will be all praise. If you cannot praise God, you will never be there. So sien lofprysing op 'n Sondag, wanneer ons saamkom, of op jou eie, in die week ook. Sien dit as 'n kleedrepetisie. Wat's dit in Engels? A dress rehearsal. Sien dit as die oefening vir die konsert. Dis nog nie die opvoering. Hier is nie die oefening. So ek hoop ek sien jou by vanaand se oefening. Vader, Here, ek wil saam met David bid. Sal U ons monde vul met U lof? Vul ons harte met U lof. Gee dat ons nie so gedeeld is in ons aandag. Ons aandag is oral. Ons aandag is hier en daar en links en regs en bo en onder. So of ons nie kan stilstaan en net ons aandag hier gee om die koning te prys. Die nederige koning. Die verhewe koning nou. Die heerlike koning. Die roemryke koning. Die regverdige koning. Die heilige koning. Die genadige, barmhartige, liefdevolle, goeie koning. Vul ons harte met U lof, o Heer. Aan U kom toe die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Amen.